Nee, dat is wel goed. So, ons het 'n spesiale nog iemand wat iets wil leer. Miskien wil jy een van die pakkies vat vir iemand wat in hier is. Great. Vadersdag, weet jy, daar's 'n klomp goed. Nou toe ek hierdie picture op 'n stadium sien, dit stel baie keer ou se lewe voor, nee, dit is nogal baie complicated. Jy weet, life sometimes het maniere. En ek weet, dit is vir almal, dit is nie net vir mans, dis vir vrouens, dit is vir elkeen wat hier sit vir tyd kyk, die lewe so nie weet nie lekker hoe hy dit vir mekaar kan. Maar vanmôre fokus so 'n bietjie op die manne en ek dink baie keer gaan 'n man deur stadiums en fases en goed en dat jy regtig sê, Here, ek het die genuine nodig. Jy weet, ek praat met baie ouens en baie keer gebeur dit met mense gesels, net waar jy jouself bevind en besluit neem om so goed wat ek moet doen. Ek dink aan ouens wat hier sit ou Pieter al het getrek hier na toe van Junie af en hy sit al 'n tyd hier. Sy vrou kom nog en die kinders kom nog. En maar dis 'n besluit wat hy moes gemaak het. Om net in daai partykeer wonder jy is dit die regte besluit en goed. Maar in dit alles wil ek vanmôre 'n bietjie gesels en net praat oor man wees en pa wees en as jy nog nie getroud is nie, jy gaan daar wees. Eendag is jy daar, eendag is dit jou storie of dalk is jy 'n vrou wat oor hier sit en jy dink maar dis my man en dis waar ek gaan en dit help albei. So ek praat oor vinnig oor die rol van 'n pa en ons gaan nie kyk na die rol van 'n pa. Die lewe is soms complicated, maar die woord is daar iets wat ons hoor. As jy praat met ouens wat praat oor manne en sê hulle praat van 'n verwys na man as koning, priester en profeet. En ek gaan vanmôre net die rol van 'n man net bietjie daar vasval. En dan natuurlik die rol van 'n man as pa vir kinders. Ek gaan John van daai net vasval. So ek gaan net oor hierdie drie gesels en net sê al is die lewe soms complicated. Die woord sê spesifiek iets vir jou. Om te sê jy as man moet op hierdie goed te fokus en maak die lewe 'n bietjie makliker. Maak jou makliker om te verstaan wat jou rol is, wat jou vrou se rol is, wat die kinders se rol is. Maar wat bedoel dit as ons praat van koning? Skryf daar pa as koning. Kyk, pa as koning beteken nou nie jy lê daar op die bed, ek wil sê speel drom op jou pens en die mense moet vir jou alles aandraai wat wil aangedraai nie. Ek dink dis dalk die verkeerde rol van koning, alhoewel dit klink lekker. Jy weet dat jy net getreat word en almal draai bietjies aan. Maar ek dink is al 'n bietjie meer as dit. Die rol van 'n koning gaan oor daai fisiese welstand. Dink bietjie mooi. Julle kyk hierdie stories wat afspeel hier in die ancient tye en daar's altyd 'n koning wat regeer en jy sien hierdie goeie en dan sien jy eers maar die koning het eintlik soveel mag, hy het eintlik soveel gesag, hy kan eintlik soveel doen. Maar die oomblik as hy mag verkeerd gebruik, dan lei eintlik sy hele volk lei daaronder. Verstaan, as hy dit gebruik tot sy eie eer, nou vir hom voel dit dalk goed, maar dan is die hele volk is arm, die hele volk kry swaar en almal is honger en dit gaan net nie goed nie. En ergens is dit asof ons iets moet begin verstaan van die rol van 'n pa as 'n koning, is iemand om te sê, maar hoorie, dit gaan vir my oor die fisiese welstand van my gesin. Ek wil as 'n goeie koning regeer. Ek wil as 'n goeie pa wil ek sien dat dit goed gaan met my kinders. Dis my verantwoordelikheid. My verantwoordelikheid as man is om te sê, maar ek wil sien dat dit goed gaan. Ek het hier 'n vers in Efesiërs 5 vers 23 in Passion Translation. Hy sê, for the husband provides, en in Passion sê dit so mooi, hy sê leadership for the wife. Ek dink baie keer ons het baie sien oor hierdie, maar wat is die rol van die man, wat is die rol van die vrou in die vandagse moderne samelewing en waar pas 'n vrou in die huishouding en 'n man in die huishouding? En ek dink ergens as dit kom by leierskap, dit is asof hulle provide leadership. Dis wat hierdie vers wil sê, maar dit is asof die man inkom en hy sê saam met sy vrou, ons van hierdie huishouding gaan ons sukses maak. Maar ek wil graag deel wees om hierdie leierskapsmodel in te bring. En as die man dit nie doen nie, hoor my baie mooi, dan doen die vrou dit. En eintlik vandag as jy 'n statistiek gaan kyk van kerk, dan gaan jy altyd sien daar's meer vrouens wat kerk toe kom as mans. Dit sê vir my, die man staan nie op in sy rol as man. Want hy sit by die huis of hy gaan speel nog 'n potjie golf of hy sê o nee ons het gisterand as dit lank laat ek sê vrou wees nou getrou van die kinders sonnaarskool toe dan gaan jy weg. En dan bly jy by die huis. En as dit ontbreek, nou hoor net die groot kringloop, nou gaan die vrou die rol op. Nee, maar ons sien dit gebeur. Nou neem die vrou op
En sy sê, maar luister in hierdie ding om te regeer, miskien die man, miskien doen hy nie wat hy moet doen as sy rol as koning en die vrou doen het. Nou begin die kinders verward raak, want hulle weet nie meer die rol van pa en ma is bietjie te mekaar. En in vandag se tye al twee help die huishouding. Maar hierdie vers wil ons so mooi sê, just as Christ provides leadership for his church, as the savior and reviver of the body. So die leierskapsmodel word onmiddellik gekoppel aan soos wat Christus sorg vir sy kerk, so sorg die man vir sy gesin. In ander woorde, ek verstaan wie ek is, my posisie, my identiteit in Christus, en soos wat Christus hierdie hele droom het vir sy kerk om te floreer, presies dieselfde, die man het die hele droom om te sien dat my gesin floreer, man as koning. Die tweede ene, en dan raak hy bietjie nog nader, is as priester, pa as priester. Nou, ek skryf die vraag daar, wat verwag jou gesin van jou? Jy sien, partykeer is dit lekker, jy is miskien nou getrou en oulik, en jy het die kindertjies, en jy het oulike werk en huis, en jy bly, en jy gaan aan, en dan jy weer hoe uitvind, besef jy, ja, maar saam met al die great kom 'n groot verantwoordelikheid. Hierdie kinders, ewe skielik kyk op in my oë, hulle kyk, my vrou kyk op in my oë, en ewe skielik verstaan ek, maar ek weet nie of ek presies gaan, wat verwag hierdie mense van my? Jy weet, ek was hierdie jong ou en weet ek toe ek getroud en ek het kinders. Jy weet so, wat verwag hulle almal van my? En wat is die verwagting wat op my lewe plaas? En ek wil vir een ding sê, as jy 'n pa is, as jy 'n man is, as jy nog 'n pa gaan word, was een ding wat 'n vrou en kinders van die man in die huis verwag. En dit is om op te tree as 'n geestelike leier. Want wat is die rol van 'n priester? Priester in die Bybelse tyd het gegaan en want hy was vir die volk. Kyk, Jesus was die hoëpriester. So die priester het altyd gaan dat hy vir die volk se sondes dat hy gaan 'n offer bring. Dit is asof hy ingestaan het, in die plek gestaan het van, asof pa, jy in die plek staan van jou gesin, en jy sê, maar hoorie, dit is my verantwoordelikheid, my rol om toe te sien, dat hierdie mense verstaan wie Jesus is, dat hierdie mense wat deel is van my identiteit in Christus verstaan. Ek het daar, geestelike welstand, ek het daar teks in Joshua, dit is baie goed ken, Joshua 24, vers 14 en 15 sê, Joshua, kom sê, eer die Here en dan bid hom met volle oorgawe en met getrouheid. Dien die Here, en dan maak hy hierdie stelling, en sê, ek en my huisgesin sal die Here aanbid. En ek wil sê, die rol van pa as priester, moet jy dit in jou lewe inskryf. Jy moet sê, my motto in my lewe is, ek en my huis sal die Here dien. Dis wat my rol is. Dit is nie my vrou se rol. Dis nie wat my vrou vir my moet kom sê, en vir my moet kom sê, hoorie, dink jy is weer 'n goeie tyd om met die kerk toe te gaan op volgende Sondag. Dink 'n goeie pa sal die een is wat vroeg opstaan in die oggend, en almal wakker maak op 'n Sondag, en koffie in die bed, en sê, luister, ons gaan kerk. Vir jy nou wil, of ja, maar dis winter, lê loer onder die kombers uit, sê, hoorie, klim in die kar, vanmorgen van ons kerk, want ek tree op in my rol as pa. Ek sien dat my kinders die Here dien, en weet jy, partykeer werk die lewe nie so nie, partykeer dien die Here, of die kinders die Here en die pa nog nie, want ergens het die pa het gemis. Wat is so amazing, as daai pa by die Here uitkom, en hy dien die Here saam met die kinders, en ewe skielik klim hy in daai rol, en hy verstaan, what have I missed my whole life? Dit is so amazing, om binne daai rol te kan funksioneer. Die derde ene, nee, die rol as 'n profeet. Nou, ons het nou oor die gawes gepraat in die laaste paar Sondae, ons paar keer hier stil geval by 'n profeet. En 'n profeet, wat is die rol van 'n profeet? 'n Profeet is iemand wat God se hart kom openbaar vir 'n sekere situasie. So dink nou dit al klaar, pa, jou rol as profeet, om God se hart te openbaar vir jou kinders, daar waar hulle is. Miskien kom jou dogtertjie of jou seun by die huis, en die kinders by die skool wat dalk moeilik met hom gewees, miskien het hy 'n moeilike dag beleef, miskien onderwysers om met hom beklei, of goed was nie reg nie, miskien voel hy net, maar luister, niemand is lief vir my nie, of ek het nie maats nie, of wat ook al. Rol as pa is dalk meer as net om te sê, moenie worry, dit sal oukei wees. Dis miskien om te sê, maar hoorie, te gaan stil word en sê, Here, wat is u hart vir my kind se lewe?
en te hoor wat God sê oor jou kind se lewe, en dan te gaan en vir jou seun en vir jou dogter te sê, weet jy, pappa wil vir jou iets sê, want dis God se hart. Dis hoe God hierdie situasie sien. En jy kan dit nie sê as jy nie optree as profeet van jou huishouding. Dieselfde met jou vrou, miskien het sy nodig om iets te hoor. Daar sit jy op 'n situasie, op 'n plek in jou lewe waar jy 'n groot besluit moet maak. Ek weet een ding, 'n vrou bid. Dit het ek al agtergekom in die lewe. 'n Vrou bid en 'n vrou bid opreg en aanhoudend. En dit is so great want dit maak jou sterk en dit help jou. En verstaan dit dat die vrou kom ook in haar rol, en ek gaan nie nou vandag daaroor praat nie, maar dit noem is om te beskerm. Te beskerm, nie te beskerm as jy iets hoor in die huis en jy lê in die kamer en hoor iemand daar by die venster en sê, jy is nie beskerm, dan gaan check gou, gaan waar. Te beskerm is as 'n vrou net, hulle praat van hierdie sessies en net, so 'n vrou net iets weet, wat nog nie gebeur het, weet hulle al klaar. Hoekom? Hulle weet dit om te beskerm, asof die Here die vrou hierdie intuïsie gegee het, as 'n gawe, net om te weet, wat luister nie. Partykeer is die mans 'n bietjie oblivious, as sien goed hier raak, die vrou kan beskerm. Maar die man, as profeet, is die een wat inkom en sê, maar hoorie, ons moet 'n groot besluit maak. En ek as profeet, in my rol, ek gaan by die Here hoor. Yes, vrou gaan ook hoor. Maar ek gaan ook by die Here hoor. En ek gaan hoor wat God sê oor hierdie situasie. En ek gaan bid en ek gaan toelaat. En weet jy, dit is so great as jy vrou is om toe te laat, dat jou man gaan hoor wat die Here sê, en dat hy terugkom en saam beoordeel hulle die woord van God. Is dit nie amazing nie? Kinders saam, miskien is dit, as jy kinders op die vlak geestelik, dat hulle het verstaan en oud genoeg en kan saam praat oor en sê, maar papa, dis wat ek dink en dis wat ek hoor, en ons almal bid en ons hoor wat die Here sê, dan tree op as pa, as profeet in die huis. Dis nie amazing. Ek dink baie keer in ons land, in die wêreld, is die mans partykeer so bedreig, dink daar nie, in sy rol. Dan word amper as van hom neem. Jy moet daar aan saam. Maar ek dink as jy op die Bybelse beginsel staan, is ek, die woord is altyd die waar. En jy sê, weet jy, ek is koning as rolpriester en as rolprofeet. En binne hierdie drie gaan ek opstaan. Net wat die woord van die Here vir my sê. En ek sê daar, wat verwag God van jou? Dit gaan oor die toekomstige welstand. Here, waartoe is ons op pad heen? Here, hoe lyk môre? Wat is, en profeet is ook, die Here kom praat met jou, hy gee vir jou 'n woord van wysheid en 'n woord van kennis. Nee? En ons weet, kennis is oor dit wat gebeur het. So, Here, hoe het hierdie goed ons lewe geshape? En dan 'n woord van wysheid, maar Here, waartoe is ons op pad? En dan wil ek hierdie vers vandag vir die manne gee in Spreuke 2 vers 1-5 in die Amplify. Sê dit eintlik so mooi, en ek gaan so mooi stadig deurvat, dat jy hierdie skrif deel maak van jou lewe. Hy sê, my son, if you will receive my words and treasure my commandments within you, so that your ear is attentive to skillful and godly wisdom. Wil dit sê, hy sê vir die manne, hoorie, kry jou oor ingetune, kry hom in lyn, hy sê, to be attentive to skillful and godly wisdom. Dis asof dat jy word ingeoefen om daar te kom. Dit gebeur nie net sommer nie. Yes, weet jy dit gebeur, maar later word jy oor so goed ingestel. Jy weet, jy sal by ouens kom partykeer, ek het julle al daai storie vertel, as jy jou kar daarna 'n motorwerktuigkundige of 'n mechanic toe vat, nee. Dan stop jy nou daar en hierdie ou maak 'n raai ding aan die kap van jou so, nee. Nou, dan sê hy vir jou partykeer, hy sê, ek sit hom gou aan, dat hy net so 'n bietjie leier, idle. Dan staan jy nou daar, dan staan hy en luister hy nou daar. En hier is goeie ore. Want dan staan hy terwyl hy luister en sê hy, nou weet jy iets moeilik. Maar jy luister ook, maar jy hoor niks met jy. Dit moet my mooi uit. Dan hierdie ouens, ja. En hoe langer hy fluit, hoe meer geld kos dit. Nee, kyk, hoe meer as hy kop skiet, weet jy, dit gaan meer. Maar partykeer is daai ouens so goed dat hy weet presies waar om te luister en sy ore is so ingestel dat hy hoor presies wat hy moet hoor. En ek dink dis hoe dit wees wat hy vir ons wil sê. Hy sê to be skillful, attentive to skillful and godly wisdom, and apply your heart to understanding, seeking it conscientiously and striving for it eagerly. Yes, if you cry out for insight and lift up your voice for understanding, if you seek skillful and godly wisdom as you would silver and search for it as you would hidden treasures,
then you will understand the reverent fear of the Lord. That is, worshipping Him and regarding Him as truly awesome. And discover the knowledge of the Lord. Hy sê amper vir jou, as jy jouself gaan gee, om aandag te gee aan my, hoe my stem klink, sê hy vir die man, weet jy wat, gaan jy dit vind. Amper 'n belofte wat die Here vir. So hy sê, as profeet, hoef jy nie te gaan en te sê, ek weet nie, Here, dis nou tolorder, ek nou by hier hoor, en moet ek vir my vrou sê, wat die Here sê, dit is nogal moeilik, want my vrou het nogal haar eie standpunt in die lewe. Nou moet ek pas hier by die Here, maar dit is maklik as jy weet die Here gaan vir jou hierdie goed oorbreek. Hy sê as jy dit soek, gaan jy dit vind. As jy wisdom soek, gaan dit vir jou gee. En jy gaan kom en weet jy wat gaan die vrou vir jou sê? Wat 'n bietjie gehoor? Dit kan jy sê. En dan kan jy sê, dis die Here. Hy het my die wysheid mee inspraak gegee. Ek gaan vanmôre hierdie gedeelte met jou los en ek gaan nou 'n video speel. Ek het vir Jean gevra, Jean, jy is 'n pa van 2 kinders. En kom gee vir ons bietjie hierdie godly wisdom oor hoe jy jou lewe geleef het en hoe jy dit sien. En hy het my die video gestuur en hy was al baie nervous en sê vir my, Riaan, hy het dit nog nie voorheen gedoen om 'n video preek te doen. Hy sê ek vir man, ons doen dit so vir die eerste keer hier, want ek wil graag hoor net wat het jy te sê oor jou lewe as pa. So ons gaan nou hierdie video luister van Jean en dis so 'n stukkie en hy daarna gaan ek 'n gebed doen. So kom ons sit so terug en dan luister ons net na hierdie video van Jean. Ek groet julle ouens daar deur onder in die Kaap hier uit Pretoria uit en dit is my baie lekker om op hierdie manier deel te wees van julle Vadersdag belewenis. So, ek het 'n pa geword jare gelede, my oudste een is al 24 en die jongste enetjie is nou 21. En ek dink ek wil jou vandag net as 'n pa so 'n stukkie van my storie vertel, 'n stukkie van my ontdekking. Wat begin by die feit dat ek dink elke pa moet ontdek dat jy 'n instrument in God se hand van sy vaderskap in jou kind se lewe is. Jy sien wat dit vir my gedoen het is, dit het die druk 'n bietjie afgehaal, want ek weet die Here self is die pa van my kinders. Maar ek is 'n instrument van vaderskap in hulle lewe. As ek die druk op myself moet sit, dat ek die alfa en die omega moet wees vir my kinders, is al groot moeilikheid, want ek is net nie slim genoeg en ek het nie genoeg kapasiteit, ek het nie genoeg tyd vir hulle nie. Maar as ek weet, ek gaan my Vader in die hemel vertrou, dat hy vaderskap vir hulle bring en dat hy vir hulle sorg, dan weet ek is in vennootskap met God. Die tweede ding wat vir my so spesiaal is, ek onthou daai eerste dag toe my eersteling gebore is en ek al so in my arms vat en ek voel die emosie van my lewe wat so om ons spin. Toe het ek begin besef hoe God se hart vir ons is. Daar's so baie van die Bybel wat ek vandag beter verstaan omdat ek vaderskap nou beter verstaan. Hy is my Vader, hy is lief vir my. As dit is hoe ek voel oor my kinders, as dit is hoe ek oor my voel, verander dit my hele verhouding met hom ook as 'n kind van 'n Vader, maar ek is ook 'n Vader vir my kinders. So ek wil jou gou 1 of 2 praktiese wenke net gee wat ek sien mense bietjie mee stoei, en dit is om te onderskei in watter groeifase is jou kind en wat is jou rol in haar groeifase. So in die eerste paar weke was dit baie duidelik dat my rol nie teenoor my kind is nie, my rol is teenoor my vrou, om my vrou te help, om net te survive. Prys die Here, ek is nie 'n vrou nie, genade. Julle moet daarom al baie van julleself gee, om 'n babatjie in die lewe te bring, en aan die lewe te hou. En ek het al die eerste ruk het ek besef, 'n goeie pa is in die eerste plek daar, om sy vrou te versorg, in die proses wat sy hierdie babatjie versorg. Maar dan kom hy dag wat hulle begin reageer, en hulle begin met jou speel, en dan kom die kind binne in elke pa weer uit, en jou rol verander. Ek het nou net my vrou ondersteun, en ek het doeke omgeruil, ek onthou eendag, wat ek 'n doek moes omruil, ek het my kerkklere aangehaat, en die volgende oomblik, was daar so 'n compression release, wat my laat dink het aan daai liedjie van die hond het my, daai is wat gebeur in die beginfase, maar die tweede fase, is dan die fase van versorging van die kind. Dit is 'n verskriklike kritiese fase, waar jy moet ontdek,
hoe dat God jou versorg. Die Bybel beskryf byvoorbeeld vir ons, dat sy liefde ons omarm, sy liefde laat ons veilig voel. Dis die werk van die Heilige Gees, wat die trooster is, die comforter, en wat ons laat veiligheid beleef, emosionele veiligheid, koestering laat beleef. Jy weet, en hulle so hartseer in daai fase wat hulle deur hulle terrible twos gaan en die incredible threes en hulle gaan hier op, raak al hoe besigger en hulle verwoes jou lewe en maak hom de mekaar, dan raak ons so ongeduldig. Ek het so gesukkel met ongeduld in daai fase, want hierdie kind onderbreek my program en al daai tipe goed. En mettertyd het ek besef hoe nodig het hulle my as 'n pa wat hulle laat veilig voel. Jy weet wat kom ek agter as ouers in daai fase? Ons wil verskriklik oorpresteer en ons wil vir die wêreld wys ons het ordentlike kinders. Maar my liewe genade, 'n kind van 2 en 3 is nie gebou vir 'n restaurant of vir 'n fliek nie. So ek moes my lewe aanpas en verstaan my rol is om hulle veilig te maak en hulle te versorg. En dan hier so vroeg in die laerskool, hier by 9, 10 jaar oud, dan begin jy besef, hierdie kind het nou nodig om te groei en om te ontwikkel. Ek dink dit begin bietjie vroeër, maar nou begin hulle dink en hulle begin besluite neem. En jy kan dan as 'n versorger, moet jy 'n ekstra rol as 'n vader inneem. En dit was my rol. Ek onthou eendag kom my laerskooldogtertjie by die huis aan en sy huil want die juffrou het van gesê, "Jy's stupid, Ivonique." En daai dag het ek besef, as ek nie 'n counterbalance word nie, as ek nie die waarheid na 'n lewe toe bring en van sê, weet jy, mense gaan altyd opinies oor jou hê. Ja, en jy gaan nie goed wees met alles in die lewe nie. Maar hier's waarmee jy goed is en ek het al talente begin raak sien en dit begin polish en met my woorde het ek waarheid in haar lewe begin proklameer. Sodat ek kon sien hoe my kind se identiteit en haar selfbeeld gegroei het in daai tweede fase. Eerste fase is versorging. Jy hou aan om hulle te versorg, maar jou rol moet skuif hier in die laerskool, vroeg in die hoërskool, waar daar soveel peer pressure en ander stemme in hulle lewe is. Raak jy die draer van waarheid en jy vorm hulle unieke identiteit. Onthou die Bybel sê, train up a child in the way that he must go. Met ander woorde, wat is die Here se droom? Wat is God die Vader se hart vir my kind? En wat moet ek in my kind na vore bring? En dan dink ek die laaste fase, waarin ek tans is, my kinders is nou op pad om te trou en allerlei groot goede met hulle lewe te doen, so ek sal nog sien hoe dit vorentoe uitwerk, maar ek het gesien, hier later in die hoërskool, op pad na studentelewe toe, is ek nie meer die een wat waarheid moet imparteer. Ek weet nie wat 'n Afrikaanse woord van nou werk nie, maar ek is nie meer die een wat waarheid moet insit nie. Nou moet ek die coach word, wat langs die kant moet staan en sien hoe daai kind besluit te neem. Ek weet, ek onthou daai dag, wat ek al moes leer 'n kar bestuur. En hier sit jy, en jou lewe is 'n gevaar, maar jy moet jou lewe vertrou in die hande van hierdie meisiekind. Ek kan nie inspring en die breek gaan trap en allerlei goed, ek het net die handrem waarmee ek kan werk. Maar dit was hierdie rollewisseling, wat karbestuur betref, wat my laat besef het, nou raak ek 'n coach. Ek moet meer van 'n pel in haar lewe wees, as wat ek die een is wat rigting probeer gee. Ek moet leer om vrae te vra en nie stellings te maak nie. En so wil ek jou vandag as 'n pa net so uit my eie ervaring en 'n stukkie van my storie, wil ek jou herinner. Die Here is binne in jou en sy hart as 'n Vader is in jou. Jy hoef nie alles vir jou kind te wees nie, maar maak seker dat jy die fases van jou kind se lewe verstaan en mag jy God se vaderskap op so 'n praktiese manier ken binne in jou eie huis. Die Here seën jou. Groete. Ja, ek dink dis 'n baie praktiese en 'n duidelike woord van 'n pa. En ek wil vir al die manne vra wat hier is vandag, daar wie is. Ons gaan ek vir jou bid. En miskien is hier iemand wat jy graag in die gebed wil insluit, dan ons bid sommer vir daai persoon ook. Maar kom ons vra vir die manne, net daar wie is, alle manne, kom ons staan gou op. En die vrouens wat hier